Ons fokus vanoggend op die jongste neigings rakende 'n paar verskillende bedrywe en markte in die landbousektor. En Dr. Johnny van der Merwe van AMT brei vanoggend weer meer uit. Goeiemôre Johnny, welkom. Goeiemôre Elsa, altyd lekker om saam met jou te kan gesels. Johnny, kom ons begin met lewende hawe en vleispryse. Wat kan jy in hierdie stadium uitsonder? Ja, Elsa, dit was 'n baie interessante tydperk wat ons gehad het. Vleispryse het oor die algemeen redelik sterk gebly. Kom ons begin daar met beesvleispryse. Die slagpryse het redelik opwaarts gebly. Dit is maar te verwagting. Ons beweeg na die einde van die jaar toe. Soos ons na Kersfees te beweeg, verwag ons gewoonlik dat jou A2-3 slagpryse redelik op 'n sterker vlak bly. Ons het gesien die nuutste prys het hier rondom R53 per kilogram verhandel. En redelik opwaarts gebly, en ek dink dit kan toegeskryf word aan verbruikersvraag wat oor hierdie tydperk redelik sterk gebly het. Die interessante verwikkeling wat ons in die beesvleisbedryf gehad het, was verseker speenkalfpryse wat ook tot 'n mate die laaste 3-2 weke ook op 'n baie sterk vlak gebly het. Gewoonlik sien ons oor hierdie tydperk dat speenkalfpryse redelik afwaarts beweeg. Ons moet dan ag neem dat voerkrale koop speenkalvers aan en om hulle 3 maande later in die mark gereed te hê. So wat ons gesien het, of wat ons gewoonlik in 'n gewone seisoen sien, is dat gewoonlik oor hierdie tydperk daalvraag na speenkalvers, want dis die Januarie, Februarie mark wat gewoonlik gekenmerk word deur laer slagpryse. So dis is die voermarges, jou winsmarges eintlik so bietjie laer. Maar ons het dit wel nie ervaar nie. Speenkalfpryse het sterk opwaarts beweeg en is bo die R40 merk op die oomblik. En dit kan toegeskryf word aan baie min diere wat tans beskikbaar is, voerkrale wat laat aankope gedoen het, wat bietjie ek nie sê geslaap het nie, maar wat so bietjie te min aankope gedoen het, en dis moes hulle nou aankope doen, en hulle weet dat dit baie duur is vir hierdie tyd van die jaar vir speenkalvers, en dat winsmarges dalk moontlik in die nuwe jaar onder druk gaan kom. So ons sal nou maar kyk wat in Januarie en Februarie met slagpryse spesifiek gaan gebeur, en hoe hierdie winsmarges van die voerkrale dan geaffekteer word. C-graadpryse weet ons tradisioneel styg redelik sterk oor hierdie tydperk, en ons verwag dat pryse op 'n redelike sterk vlak gaan bly vir die res van die jaar as ons na slagpryse en speenkalfpryse kyk, wat gewoonlik hier van begin Desember af sien ons tradisioneel dat speenkalfpryse weer opwaarts beweeg vir die Aprilmark, vir die Paasnaweekmark van volgende jaar. In die stoorlandbedryf het ons gesien, of as ons na die skaappryse te oorbeweeg, het ons gesien dat skaap of vleispryse, jou slagpryse redelik sterk gedaal het die laaste maand of voor die laaste maand van R100 afgekom en na R80 op en maar die laaste 2-3 weke het pryse weer bietjie ondersteuning gekry, en dit is maar te dank aan verbruikersvraag wat weer bietjie opgetel het, en min diere wat beskikbaar is. Daar is baie minder slagtings ook, minder stoorlammers wat beskikbaar is, baie skaars tans in die mark, en dit het ook jou stoorlamprys bietjie opwaarts gehelp op die korttermyn. Ja, en daai prys wat ook weer eens so 'n bietjie opwaarts beweeg het. Ek dink my gemiddelde prys staan hier op R46 op die oomblik, met die hoogste prys in sentraal Suid-Afrika, Vrystaat rond, hier op R46.50 gewees. So dit was 'n baie interessante verwikkeling, maar ons verwag dat tydens November maand, tydens die maand wat voorlê, dat skaappryse spesifiek op 'n hoër vlak kan bly, waar beesvleispryse weer bietjie sywaarts kan beweeg. Oorbeweging in die varkbedryf toe baie interessant, is dat jou spekvarkpryse spesifiek het so bietjie teenstand gekry, waar jou vleisvarkpryse weer bietjie opwaarts beweeg het, en ons het gesien die gaping tussen die twee het redelik groter geword op die oomblik, en dit kan ook baie toegeskryf word, en as ons weer eens na die hoendervleispryse ook kyk, waar wisselkoers 'n redelike groot rol gespeel het. Hoendervleispryse het baie afwaarts beweeg die afgelope 2 weke of so, maar ek sien die laaste week het ons weer 'n bietjie ondersteuning gekry, en dit kan
toegeskryf word aan die swakker wisselkoers tot voor die verkiesing. Tot voor die verkiesing het die rand baie verswak hier na R15, as ek nie verkeerd is hier op R15.60 omtrent, R15.50 en intussen na die verkiesing raai die rand weer redelik versterk, wat 'n baie direkte impak op ons invoerpariteitspryse ook het. Wolpryse het redelik opwaarts beweeg die laaste week, met so 3% ongeveer gestyg. Weereens kan ons sê dit bietjie toegeskryf word aan die swakker wisselkoers net so voor die verkiesing. Die Australiese wolpryse het met so 0.5% gestyg week op week. En ons het gesien ons bietjie teenstand in terme van vraag gewees hier na die einde van hulle veiling toe laasweek, en dit is maar weer eens jou kopers wat bietjie versigtig was in daai mark, maar pryse wat redelik daarom nog op 'n sterk vlak bly. Goed Johnny, is daar enigiets wat vir jou uitstaan rakende die varsprodukte mark? In die varsproduktemark, Elsa, was daar nie veel nuwe nuus gewees nie. So dit was ons het laasweek so 'n bietjie gaan kyk na die langertermyn vooruitskattings, soos ons beweeg nou na Kersfees toe, en ek dink dit is 'n belangrike vooruitskatting as ons na seisonale tendense kyk ensovoorts. En ek dink wat op almal se lippe was maar die aardappelbedryf gewees. Ons het rekordpryse ongeveer in Oktober gesien. Dit was as gevolg van minder volumes, maar boop dit is dit tradisioneel wanneer aardappelpryse op sy hoogste ook is. Intussen het ons gesien die aardappelprys wat redelik sterk teruggesak het na onder die R50 per 10 kg sakkie. Ek dink die nuutste prys staan hier rondom R48. En ons verwag dat die prys kan aanhou afwaarts beweeg, soos meer volumes in die mark kom. En dit is maar gebaseer op seisonale tendense en volumes en kwaliteit wat op die oomblik maar daardie prysdrywer is. Tomaties hou aan witplankery. Tomaties is 'n verskriklike onvoorspelbare produk omdat hy so bederfbaar is, en dit is maar volumes wat na die mark toe kom wat daai pryse baie affekteer. As ons byvoorbeeld na 2018 se pryse gaan kyk, het ons 'n redelike sterk styging oor die Kersfeesperiode gesien, maar dit was weer eens as gevolg van volumes wat laer is. Die ander 2 jare, 2020, 2019, het ons weer gesien dat pryse sywaarts tot klein bietjie afwaarts beweeg het oor die Kersperiode. En dit wys maar net vir ons dat pryse baie afhanklik is van die tipe volumes wat inkom. Ek dink die interessante storie of waar 'n bietjie ligpunt dalk vir produsente is wat baie onder druk was die laaste 3 maande, is die wortelprodusente en die eie produsente. Daai pryse was geweldig laag geweest. En dit was maar hoë volumes, goeie toestande, weerstoestande wat daardie markte baie onder druk gesit het. Maar ek dink daar's so 'n bietjie ligpunt veral vir die wortelbedryf met pryse wat tradisioneel so klein bietjie in November dalk kan opwaarts beweeg, maar veral in Desember sien ons wortelpryse wat tradisioneel baie skerp kan styg met vraag en bietjie laer volumes wat natuurlik 'n rol speel. Eie kan ons dalk sien het dalk 'n moontlike draaipunt bereik. Ons verwag nie so 'n skerp stygings soos met die wortelbedryf nie, maar ons kan dalk die pryse sien wat opwaarts beweeg. En dan vinnig na die vrugte, jou avokado peerpryse verwag ons gaan redelik skerp styg met volumes wat baie gaan daal. So ook lemoenpryse wat baie skerp opwaarts kan beweeg. Tafeldruiwepryse wat weer 'n bietjie kan afkom met volumes met die produksieseisoen wat nou inkom, en appels en pere kan ons sien stelselmatig sy stelselmatige opwaartse tendens voortsit, waar pere dalk weer in Januarie, wanneer ons van daai eerste produkte in die mark inkom, kan peerpryse weer bietjie teenstand kry in die mark. Appelpryse kan dalk nog so 'n bietjie langer hou met minder volumes wat moontlik in die mark is. Goed, graan en oliepryse. Ja, Elsa, ek dink die nuutste of die meeste nuus het maar die graan en die oliesade bedryf gekom die afgelope 2 weke of so, en daar was maar baie weerstand internasionaal gewees. Ons het gesien ons verwagte aanplantings het plaaslik ook uitgekom met mielies wat baie konstant gebly het, en soja aanplantings plaaslik, en as ook jou sonneblom aanplantings wat redelik die verwagting daarvan wat die produsente
enige aanplant wat redelik skerp opwaarts aangepas is. En dit kan ons terugbring na insetkoste toe. Insetkoste vir soja en sonneblom is in vergelyking met mielies bietjie laer. En dit het dus verwag dat ons baie meer gaan aanplant. Dit het nie net plaaslike impak gehad nie, maar internasionaal, veral in Brazil wat nou besig is met hulle aanplantings en ons weet hulle het baie meer soja aanplantings aangepak en dis verwag ons, kom ons begin dalk eers by sojas, verwag ons wêreldwyd dat daar baie meer tydens volgende jaar se oestyd gaan wees. Tesame met dit kom Amerika nou binnekort met hulle opbrengskattings uit, hulle bepalinge uit. En ons verwag dat sojas as ook mielie hulle opbrengste redelik opwaarts aangepas kan word, wat ongelukkig al hierdie faktore sit maar druk op internasionale pryse en internasionale pryse wat wel 'n bietjie teruggesak het. So dit was 'n baie interessante verwikkeling wat ons plaaslik ook gesien het. Natuurlik het dit ons plaaslike Safex pryse, jou mieliepryse, sojapryse, en nie tot 'n mindere mate die sonneblompryse bietjie afwaarts laat beweeg die laaste week of so. So ons sal nou maar aanhou sal sien hoe die seisoen uitspeel, maar ek dink met die verskriklike hoë oliepryse wat ons het en almal voel dit natuurlik in hulle sakke met brandstofkoste, kan dit dalk weer moontlik 'n bietjie 'n ligpunt vir die graanbedryf, veral vir die mieliebedryf met die marges in die bio of die etanolproduksie wat bietjie sterker is. So dit gaan baie van die vraag absorbeer, baie van die volumes absorbeer in die etanolbedryf in. En wat dalk so bietjie soos weer eens gesê, volumes absorbeer en pryse moontlik nie so drasties kan laat daal nie. Baie interessant is dat ons bietjie gaan kyk het wat die effek van die brandstofpryse op verskillende bedrywe, op die sonneblom, op die sojas en op die mieliebedrywe was in die sentrale streke van die produksieareas. En met die laaste styging, ek dink wat dit was die week of 'n bietjie terug het ons daai drastiese dieselprysstyging gesien en slegs met daardie styging het ons gesien dat sojas en sonneblom ongeveer R150 'n kilo 'n hektaar die insetkostes opwaarts beweeg het. Dit hang nou maar af wat se tipe produksiepraktyk jy het, maar hierdie is slegs vir primêre aktiwiteite op die plaas, nie vervoer ingesluit al daai tipe goedjies, so slegs primêre aktiwiteite waar mielies byvoorbeeld waar ons spoorverkeer bietjie dieper moet werk en sovoorts tot R240 'n hektaar hoër insetkostes het in sekere areas. So as ons byvoorbeeld dit bietjie in konteks plaas en dis 'n 500 hektaar land, dan kyk ons omtrent na, ek dink as ek nie verkeerd is nie, na R120,000 se hoër insetkostes slegs met daai prysstyging. En as ons dit nou nog bo op die insetkostes plaas van kunsmis wat so drasties gestyg het, dan weet ons die winsmarges vir produsente het redelik drasties afgekom en ons gaan 'n hoër prys moet aangewoond raak in die graanbedryf of hoër kommoditeitspryse moet gewoond aan raak om daai marges en natuurlik ons produsente op die grond te hou en seker te maak hulle kan dan nog ook hulle geldjie maak. Johnny, soos altyd baie insiggewend. Baie dankie weer eens vir jou tyd vanoggend. Baie dankie Elsa, altyd lekker om saam met julle te gesels. En dit was dan Johnny van der Merwe van ANT.